Goeiemôre. Welkom by hierdie week se saamwees met 'n nuwe teks. Psalm 23, 'n baie bekende teks, 'n teks wat jy waarskynlik ken van jou kindsdae af, of dan ook dalk 'n psalm wat jy al nader getrek het in jou lewe en gaan soek het vir bemoediging of vir troos, of dit kan selfs 'n psalm wees wat jou opgewonde maak met 'n vooruitsig. Ja, verskillende oorgange in ons lewe, en in hierdie psalm het waarskynlik al meer as een keer vir jou betekenis gehad. Ons gaan hierdie week so bietjie daarby stil staan. Verlede Sondag was natuurlik Goeie Herders Sondag, en ek dink dit is so gepas as ons dan ook hierdie week met hierdie teks gaan besig wees. Ek lees graag vir jou vanoggend Psalm 23 uit die 83 vertaling. Die Here is my herder, 'n psalm van Dawid. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid, en U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lente van dae. Mag jy vanoggend na hierdie psalm luister, dit dalk self lees en vir jouself dalk afvra in hierdie stil word, wat is dit wat jou opval vanoggend in hierdie teks? Kom ons bid saam. Here ons Here, ons kom bely vandag so saam met Dawid, U is ons herder. Ons kom niks kort nie. U bring vir ons rus, U gee vir ons vrede, U gee vir ons nuwe krag. Dankie Here. Mag daar vandag dalk iets nuuts vir my in hierdie psalm opspring wat U graag ook wil hê ek in my hart moet dra. Amen. Mag jy 'n mooi en 'n geseënde week hê. Sterkte vir jou dag, en mag hierdie teks hierdie week vir jou nuwe betekenis kry. Mooi bly.